Hallo julle, vir aardrykskunde gesels ons vandag 'n bietjie oor paaie en voetpaaie. Kom ons kyk na 'n paar nuwe definisies. Teer is 'n swart stof waarmee paaie bedek word om dit hard te maak. Dink aan die pad, dit is so swart, nou dit is 'n teerpad. Gruis is 'n klein los klippies. Voetpaadjie is 'n paadjie waarop mense en diere kan loop. Grondpad is 'n pad wat van gruis en sand gemaak word. Sand en daar is gruis. Reg, en dit gee vir jou 'n grondpad. Paaie en grondpaaie. Nou sommige paaie is stil en ander is weer baie besig. Paaie kan van gruis of teer gemaak word. Mense bestuur motors, busse en taksies op paaie. Stiller en kleiner paaie kan minder motors en meer fietsse hê. Daar kan ook meer mense wees wat op die paaie loop. Stiller paaie kan van sand en gruis gemaak word. Ons noem hierdie gruispaaie ook grondpaaie. Besige paaie. Nou op besige paaie kan baie motors, busse en vragmotors ry. Besige paaie word gewoonlik van teer gemaak. Dit is belangrik dat paaie in 'n goeie toestand moet wees. Indien dit in 'n slegte toestand is, kan dit ongelukke veroorsaak. Voetpaadjies en hoe dit gebruik word. Voetpaadjies is paadjies waar mense loop. 'n Voetpaadjie is kleiner as 'n pad. Diere gebruik soms voetpaadjies. Sommige voetpaadjies word deur mense op fietsse gebruik. Jy kan nie met 'n motor, taxi of vragmotor op 'n voetpaadjie ry nie. Daar is 'n pad en daar is 'n voorbeeld van 'n voetpaadjie. Nou paaie en voetpaadjies verbind plekke. Mense maak paaie en voetpaadjies om van een plek tot by ander te kom. Sypaadjies. Sommige paaie het 'n voetpaadjie langs aan wat 'n sypaadjie genoem word. Mense loop op sypaadjies. Motors word nie op sypaadjies toegelaat nie. Ons noem mense wat op voetpaadjies en sypaadjies loop voetgangers. Daar is 'n voetganger en daar is die sypaadjie. Nou hierdie vrouens dra water aan na hulle wonings toe. Watter tipe pad dink jy gebruik hulle? 'n Voetpaadjie. Kom ons kyk na die volgende aktiwiteit. Hulle vra vir jou jy moet na die prente kyk en die vragies beantwoord wat dan volg. Reg, vraagie 1, identifiseer watter prente die volgende aandui. 'n Voetpad sal natuurlik 1 wees. 'n Teerpad 2. 'n Sandpad nommer 3 en 'n pad wat mense self gemaak het, met ander woorde as gevolg van baie loop, het daar een ontstaan, 4. Vraagie 2, watter prent dui aan 'n pad met baie verkeer? Prentjie 2. Noem 3 tipe voertuie wat hierdie pad sal gebruik, 'n teerpad, karre, busse, trokke. In watter nedersetting vind ons hierdie pad? In 'n stad, want daar is baie mense, geboue en voertuie.